vanochtend met u te deel. Vanochtend se gedeelte gaan ook oor rulership. En om te beginnen wil ik net vir u lees. Gedeelte uit Genesis 1 uit. Genesis 1 vanaf vers 26. En God het gesê, laat ons mense maak na ons beeld, na ons gelykenis, en laat hulle heers oor die visse van die see, die voels van die hemel, en die vee, en oor die hele aarde, en oor al die diere wat op die aarde kruip. En God het die mens geskape na sy beeld, na die beeld van God het hy hom geskape, man en vrou. En God het hulle geseën, en God het vir hulle gesê, wees vrugbaar en vermeerder en vul die aarde. Onderwerp dit en heers oor die visse van die see en die voels van die hemel en oor al die diere wat op die aarde kruip. Verder het God gesê, ek gee nou aan julle al die plante wat saad gee, wat op die hele aarde is en al die bome waar boomvrugte aan is, wat saad dra. Dit sal julle voedsel wees. Maar aan al die diere van die aarde en al die voels van die hemel en al die kruipende diere op aarde, waarin de levende siel is, gee ek al die groenplante as voedsel. En dit was so. Toe sien God alles wat hy gemaakt het, en dit was baie goed. En dit was aand en dit was morgen, die zesde dag. Dit was gisteraan die zesde dag. Dan die volgende gedeelte wat ik net wil lees is uit Psalm 110 vers 2 uit. Die machtige scepter sal die Heere uitstrek uit Sion en sê, heers te midde van die vijande. Dus na hierdie gedeelte kyk dan, besef ons dat die Heere het ons gemaakt om te heers. En in Psalm 110 vers 2 het hy bygevoeg, te midde van die vijande. Nou ek weet, hier is van my vriende wat dink dat die vijande was toe die vrou geskapen is. Dis nie waar nie. As ons kyk na wat die Heere bedoel het met heers, en hoe ons moet heers op hierdie aarde en te midde van ons vijande, dan kan ons sien dat om te heers was die een ding, maar om te heers te midde van ons vijande, het daar een strategie nodig geweest om dit te kan doen. As ons voorbeelde van vandaag wil haal, ek sal het moet naar die onlangse verlede uitbring, dat het relevant raak vir mense wat nie in die oorlog was nie. As jy bijvoorbeeld kyk na Amerika en Rusland, en jy hele weet van Afghanistan, dis groot moontere daai, wat oor lang jare geveg het in Afghanistan, en hulle kon het nie maak nie. Hulle is op die ou eind die politieke wil verloor en uitgegaan. Ons eie land het een geskiedenis wat oor jare oorlog gewees het, politieke wil verloor het en dit het die effect gehad. As ons kyk na die redes hoekom hierdie oorlog dit nie gemaakt het of die politieke wil verloor was, dan sien ons dat die ondersteunings of die logistiek supply line het te lang geword. Ons het nodig om uit Amerika die skoot wat geskiet word in Afghanistan, met die koel moet in Amerika gemaakt word en Afghanistan gekry word. So daar moet baie stadig skiet, dat hulle daar kan maak. So as jy dan nou na hierdie scenario kyk, dan sien jy waar die vijand inkom. Hy kan met hierdie lang supply line, kan hy heeltyd vertragingstechnieke gebruik om die oorlog te manipuleer op die front. En as ons kyk vandag na ons kerk, dan voel het vir my, ons het op die plek aangekom in die kerk, wat ons supply line het te lang geword. Ons logistics na die front toe, kom nie daar uit nie. En as ons begin kyk na redes, hoekom ons nie die frontlyn kan bereik betyds nie, dan gaan kyk ons na beginsel, wat die Heere ingestel het, om ondersteuning aan die troepe te bring. Die Heere het die huwelik ingestel.
Die huwelik, as jy kyk in ons landse geskiedenis ook, toe die huwelike verbrokkel, toe is die oorlog klaar, toe is die politieke wil verby. En dis nog steeds die vyandse groot target is om ons huwelike aan te val, sodat die supply line kan onderbreek word en ook dat ons dan nou ons lus vir politieke wil om klaar te maak en kan verloor. As ons kyk hoe lyk die huwelik as ons tans na hom kyk in die wêreld en in Suid-Afrika, dan die ouens wat blokkies raaisels doen, ek gaan vir julle 'n bietjie statistiek gee. Die eerste egskeiding wat aangeteken was, was mevrou Anne en meneer Dennis Clark, 5 Januarie 1634 in Massachusetts. Hy mag dalk weer opkom in 'n waar of vals vragie, so onthou hom. Dan die, as ons kyk na statistieke ook in Suid-Afrika. Suid-Afrika in 2016 het 155.058 huwelike gehad, waarvan 24.689 in egskeidings geëindig het. Dis 'n rate van 86 egskeidings per dag. En as ons wil rule, kan ons sien dat hierdie area waar God 'n familie by mekaar begin sit, die aanvalsplek sal wees om te kan afbreek, steel, skiet en vernietig. Maar God het 'n beginsel neergelê. En ons kan gaan kyk wat het God gesê in Genesis 2 vers 24. Daarom sal die man sy vader en moeder verlaat en sy vrou aankleef en hulle sal een vlees wees. Dan ook het God gesê in Matteus, dit wat God saamgevoeg het, mag geen man, geen mens skei nie. Die huwelik was God se idee en hy het dit ingesit en hy wil het graag bedryf hê volgens sy woord. En as ons vandag na een van die grootste oorsake kyk, waar die vyand toegang kry tot ons huwelike, en dan is dit heel aan die begin, daar waar die huwelik gedagte raak, dis waar die vyand kom inwoon. As ons kyk, en ek wil graag, Jan, as jy vir ons slide 15 kan opsit, jy kan hom dalk net so rukkie daar hou. As ons kyk, in enige huwelik kan net begin deur, soos God gesê het, jy gaan iets verlaat, jy moet iets aankleef om een te wees. En hierso, as ons na hierdie gedeelte so kyk, dan sien ons, daar sekere stappe wat gaan kom, daar gaan, as jy verlaat het en een geword het, dan gaan jy by hierdie stappe uitkom, seun, 'n kleuter word, 'n tiener word, 'n volwasse seun word, 'n man word, en dan is daar 'n tydperk vir leaving. Dis waar God wil hê ons moet verlaat, en hy wil ons leer om te verlaat, want as ons dit nie kan doen nie, kan ons nie die cleaving gedeelte doen nie, ons kan nie vasheg nie, en ons kan ook nie die volgende baba seun daai nie. Hierdie is ook baie interessant as jy daarna kyk. In die onlangse verlede het ons gedeel met die geestelike groei van mense, wat dan ook gaan van nepios af tot by hoios. Dis ook geestelik, maar as ons ook na die woord van die Here kyk en jy gaan sien wanneer God iets in die Bybel sit, as jy daarna kyk vandag, dan sit God self aan die regterhand, of die Here sit aan die regterhand van die Vader. In ander woorde, hy sit in die posisie van man. En waar sit sy bruid? Die kerk. Jy kan sien in die skrif, oral is, praat die Here van sy bruid is die kerk. Sy bruid sit dalk nog in die baba posisie of in die tiener posisie. So, die bruid is nog nie by die leaving posisie nie, dis wat die vyand wil hê. Want dan sal ons sit en wag. Want die bruid moet klaar gemaak word. En om dit te kan doen, moet ons leaving baie mooi verstaan.
Julle wat jonkes sal nou seker vir my vra, oom, wat dink jy van verhoudings, né? Nee. Ons kyk na hierdie ding, gaan plak hom op die yskas. As jy na die ding kyk en jy kyk na die verhouding of jy gevoel oor die verhouding en die verhouding gaan jou 'n geleentheid gee om een van die stappe te mis en dalk by vader of moeder uit te kom. Dan moet jy weer na die woord toe gaan en sê, gee die vyand geen plek nie. So, as jy meer skrif as dit wil hê, dis eintlik hoe dit werk en dis hoe ons dit graag wil gedoen hê. Jy sal ook sien daar by stamvader aan die regterkant, daar is ook nie een naam in nie, want as een moeder of een oma so oud raak, dan kry hulle gewoonlik 'n bynaam en ek nou nie daar aangesit nie. Maar ja, so ons kyk na die gedeelte van leaving en dis is een baie moeilike plek in die lewe van 'n familie en van 'n gesin. Onthou as ouer, het jy die kind as 'n baba ontvang, jy het die baba gedra, grootgemaak alles en dan kom die dag van verlating. Dis nie net jou baba wat verlaat nie, dis die een wat hy wil aankleef, wat ook moet verlaat. So, dis, allemaal moet verlaat, so dis is een plek daar, waar die moontlikheid van sonde baie groot is. En kom ons kyk 'n bietjie na die probleme rondom verlaat. Dis slide 16, Jan. Ja, as ons kyk hier na hierdie Maleagi 2, as ons kyk na die skrifgedeelte wat ons gehad het rondom die woord van die Here wat gesê het, cleave, en julle sal een wees. Daai een wees is nie noodwendig net oneness nie, dis soos dit in Maleagi sê, hy het dan nie een mens gemaak nie, hoewel gees oorgehad het, en daarom die een, hy het 'n geslag van God gesoek. En dit is, daardie een is om die volgende geslag van God aan te kan kry daar. Jan, ek wil net gaan kyk na die probleme, hoekom daar probleme is rondom die leaving gedeelte. Ek gaan die slide vir Jan gee daar. En is slide 11, daar is hy. Baie van die redes hoekom daar 'n probleem is om te verlaat, eerstens is 'n persoonlike ding. Ek meen, as ons dan kyk na die redes hoekom kinders dit moeilik vind om die huis te verlaat, is dan ook persoonlike redes, liefde vir hulle ouers, daar's bekommernisse, dis kameraadskap, hulle speel kaart, hulle braai saam, alles is lekker by die huis, en hulle voel nie gemaklik om daai plekkie te verlaat nie. Dan, 'n ander probleem is ook die ouers het weerstand. Hy het ook nie regtig lus om nou sy kind te laat gaan nie. So die kind forceer die ouer dan om nog 'n bietjie te bly en dit is maar die ouers wil beheer behou en dan ook die manipulasie van ouers deur finansies. Daar's ook 'n sekuriteitsprobleem rondom verlating en dis behuising, die begroting, vervoer, die company car is nou die nie meer myne nie, maar is nou weer my pa se ne. Weet, my klere is dalk mooi, maar my ma moet dit maar was ook, jy weet, die goed raak vuil. So, die voeding, jy weet, daai vleis wat my pa braai is aan beter as hierdie Maggie noodles, toe met dit, jy weet, so, dis al hierdie goed wat dit vir 'n kind moeilik maak, om te kan verlaat. En
die eindelijke rede, hoekom ek kind die huis moet verlaat, en was Godse idee gewees, wanneer het kom by huisverlating. Je weet, wanneer jy kyk na die vorige, waar die ouders in rangorde is voor je verlaat, as jy nie huis verlaat nie, dan gaan jy op een plek kom waar twee vaders in een huis is. En wanneer jy twee vaders in een huis het, dan praat ons weer van een coalitie. En as ons van een coalitie praat, dan coalitie is ver van kingdom af. En ons weet dat die Heere is een baie jaloerse God, en hy het een baie mooi gedeelte wat hy vir ons sê, ek wil het net hier vir julle lees in die Esegiël, wat hy het so mooi stel, dan sal my woede afgekoel wees, en ek sal tevrede wees, en wanneer my woede teen hulle bedaar het, sal hulle Israël weet, dat ek die Heere met hulle in my jaloerse ywer gepraat het. So, dat is een plek daai, waar die Heere dalk sy jaloerse ywer kan wys. Die ander rede, hoekom die Heere dit so gedink het, om het so te doen, is, as ons gaan kyk na die woord lief, wat beteken lief? Liefse betekenis is om te maak, om los te maak, of in Engels loosen, te deporteer, deport of go away, en verlaten los of abandon. So dis regtig radikaal. Lief beteken, jy moet gaan. En wanneer ons kyk na die redes, hoekom ons moet gaan, is om te begin, om te groei, van afhankelijkheid van ma, na afhankelijkheid van God. Dis sy oorspronkelijke idee, is om dit te kan doen. En jy weet, dis 'n skrif in die Bybel, waar die Heere vra om jou ma te haat, of jou ouers te haat. As ons kyk na Lukas 14 vers 26, as iemand na my toe kom, en hy haat nie sy vader en moeder, en vrou en kinders en broers en suster, ja selfs ook sy eie leven nie, kan hy my disipel nie wees nie. So ons, hierdie haat is nie soos een regtig haat nie, dit beteken eindelijk, dat jy die Heere so lief het, dat as jy na jou ouders kyk, dit voel of jy hulle haat. So dis eindelijk die regte konnotasie van, maar dit is die idee, wat God wil hê, is dat jy daai intieme verhouding, met hom sal bou, en word nog steeds van jou verwag, om jou ouders te eer. Maar om geestelik te kan groei in daai tydperk. En wanneer jy geestelik kan groei, dat jy afhankelijk kan raak van die hemelse Vader. Dat jy seun kan word van God onder geestelike ouders. En moet nooit hoef te leer, jou ouders leer om saam met jou te sondig nie, deur nie te wil verlaat nie. Die regte manier is hoe om te verlaat, is dat jy fysisk moet verlaat. Jy moet hom trek, vat jou goed en gaan. Jy weet, jy moet verlaat, jy kan nie die huis verlaat, en dan eet jy maandag, dinsdag en woensdag daar nie, en vrijdag is spur aand nie, jy kan nie so verlaat nie, as jy gaan met jy gaan. Jy moet gaan swaar kry, so dat jy kan gom maak, om die verhouding, wat jy moet te kan in stand hou. So julle, jong oukies, julle moet nou mooi luister daar. As jy gaan, moet jy gaan. Dan die volgende rede is, financieel, is daar, in hierdie tyd wat ons lewe, is daar baie sonde in ons huise rondom daai ding. Jy weet, ons verlaat nie die huis financieel nie. En, die ouders wat die sit en sukkel met die ding, as jy oproep kom, as jy klaar geluister het, dan vraag jy net, wat gaan jy doen? En dan luister jy, en dan sal jy hoor, hy maak toet, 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 en dan is het klaar. So, dis hoe hulle financieel verlaat. Dis die gedeelte dan. Dan die emotioneel verlaat,
Jy weet, ons het een groot probleem op emotionele gebied, vooral op die ouderdom. En ons leer, en die woord leer ons nou ook, dat wanneer die vijand jou emotioneel krijgt, dan weet hy, hy gaan jou besluitneming beïnvloed. So as daar enige iets gebeur, as jy gelief het, moet nie huis toe gaan nie. Dit help nie gaan huis toe nie, want jou ma gaan jou kant kies. So jy wil nie, jy was al daar. Gaan na jou pastoor toe of na jou vriend toe. Maar moet nie huis toe gaan nie. Jy ken die antwoord al klaar nog voor jy rij. So jy wacht vir jou by die hek, alles. So, vergeet daarvan, dit is nie moontlik dat jou ma jou kan raad gee teen jou vrou of jou ding is nie, want sy sal kant kies. So, verlaat emotioneel die huis, heeltemal. En moet nie, as dit zwaar gaan, gauw gehardloop huis toe om te gaan hoor nie. Dit beteken net, jy het nie verlaat nie. Jy is nog, jou adres is nog daar. So, jy sal moet aanvaar dat jy onder nieuwe bestuur is, maar ook geestelik onder nieuwe bestuur is. Want dit gaan oor God wil een nasie, volgende geslag opwek. Dis waar oor verlaat eindelijk gaan. Hierdie ander goeikies is de werkelijkhede wat in ons leven gebeur, maar God wil een nieuwe geslag opwek. Hy wil die werk klaarmaak. En die tydperk wat in jou leven dit val, om klaar te maak, is die ideale plek om karakter te bou. Jou energievlakke is op die hoogste. Dis rarig as ons lees, ek denk in Psalm 144 vers 12, Jan, slide 12. Sodat ons seuns soos plante mag wees, wat opgekweek is in hulle jeug, ons dogters soos hoekpilare, wat uitgebuitel is in die bouwstijl van die paleis. As ons kyk na Jeremia 2 vers 2, volgende een, Jan, gaan en roep uit voor die ore van Jerusalem en sê, so spreek die Here, ek onthou die geneentheid van jou jeug, die liefde van jou bruidstijd, toe jy achter my aangeloop het in die woestijn, in een onbesaaide land. Dis die plek waar God ons kinders en ons volgende geslag wil hê, om hulle te kan groot maak. Dis hoekom een groot deel van Godse plan om ons te laat heers, is om die leving recht te kry, sodat die huwelike wat God daar stel, en die bouwwerk wat God het in die nieuwe geslag, volgens sy plan kan wees. Maar ook, as ons kyk, dat dit wat God vir ons gesê het, dat ons gaan lief, verlaat, aankleef en een word, dan is ook die begeerte in die Vaderse hart, dat daar een dag gaan kom wanneer ons hierdie goed recht kry, wanneer ons dit als recht kry, want die Vader sit aan die rechter, die Heere sit aan die rechterhand van die Vader, en hy wacht om te kom, dat as sy bruid, want ons is deel van sy bruid, as ons huisgesinne by mekaar sit, en ons kerke by mekaar, die corporate son, staan in positie kom, dan sal God vir ons ook wys, hoe werk hierdie beginsel wat hy vir ons neergeleed, dat hy sal terugkom, hy sal met ons wees, hy sal kleef saam met ons, en ons sal een wees, en saam met hom regeer. En om dit te kan illustreer, wil ek net vanoggend ook vir julle lees, en ek wil hiermee afsluit, in Openbaring 21, die eerste 7 verse daar, en ek het 'n nieuwe hemel en 'n nieuwe aarde gesien, want die eerste hemel en die eerste aarde het voorbij gegaan, en die see het, was daar nie meer nie. En ek, Johannes, het die heilige stad, die nieuwe Jerusalem, sien neerdal van God uit die hemel, toeberei soos 'n bruid, wat vir haar man versier is. Ek het 'n groot stem uit die hemel hoor sê, kyk, die tabernakel van God is by die mense, en hy sal hulle by hulle woon, en hulle sal sy volk wees, en God sal self by hulle wees as hulle God. As ons
besef in hierdie tyd waar ons die as kerk die supply lyne moet korter maak, die ondersteuning moet gee en die momente moet behou vir God om klaar te maak en dan ook daai heuglike dag te kan beleef wanneer hy werklik terugkom, wanneer hy daai beginsel wat hy vir ons neergelee het kan toepas en ons om kan ontvang. Omdat hy dan verlaat het in ons is. Dat ons ons huwelike so sal oppas en in hierdie beginsels inbou om dit moontlik te maak dat dit gou kan wees. Dit kan 'n geslag vat as ons dit kan reg doen en die vyand uithou op plekke waar ons supply lyne te lank is, dat ons dit so kan doen. My gebed is dat die Here Juda se huwelike buitengewoon sal seën. Dat hy hulle wat onder 'n geestelike vader staan en in 'n familie sit, dat ons na mekaar sal kyk en hierdie areas van swakhede dat ons dit sal versterk sodat ons kan kry dit wat hierdie huis God aan hierdie huis beloof het. Ons wil vir U dankie sê, dankie.